Meeste mensen wil graag teruggeven aan die gemeenschap, maar is niet altijd zeker wat er instanties om te benaderen. Janice Stolz van Radio Tygerberg is hier om voor ons een beetje meer te vertellen over hulle splinternieuwe project. Janice, baie welkom, so lekker om samen met jou te kuier vanochtend. Dank je, het is lekker om hier te wees. Jullie het onlangs een nieuwensgevende netwerkproject mee begin. Vertel eens een beetje daarvan. Ja, so die Klein Saterdag initiatief as ook self het al begin van die jaar begin, maar dit het nou so gegroei en gesneeuwbal effect, dat ons nou een netwerk gestig het. Nou, kom ons begin met die Klein Saterdag. Nou, ons weet Klein Saterdag val op woensdag, want dit mense sien uit na die Saterdag wat kom, wat dan die helfte van die week is. So wat ons doen is, ons gaan na die gemeenskap toe op woensdag. En dan as radiostasie saai ons uit vanaf 'n geregistreerde nuwensgewende organisasie. Dit is baie belangrik. Dit is vir ons belangrik om met nuwensgewende organisasies te werk wat rarig, jy kan sien hulle maak 'n verskil. En so ons vat hande met die organisasies en ons sê vir hulle julle kwessies wat julle wil aanspreek, die werk wat julle doen, hier is vir julle 'n platform, gesels met ons oor dit, bring getuienisse van mense wat deur die organisasie geraak is, en ons gee vir julle 'n gratis platform waar julle kan gesels hieroor. Hoe het julle agtergekom daar is 'n behoefte? Jo, Rochelle, ons kry daagliks mense wat inkom na die organisasie of na die radiostasie en vra, maar ons wil hande vat met die organisasie, kan ons vir hulle leiding gee? Ja. Nou, in baie omstandighede kan ons, in baie gevalle kan ons vir hulle verwys na iemand toe, maar ons het nie noodwendig daai databasis van soveel organisasies met wie ons hande kan vat nie. Ja. So ons gesien ons 'n groot behoefte van mense wat wil uitreik, maar ook natuurlik verantwoordelik uitreik, want ons vereiste is dat dit 'n geregistreerde nuwensgewende organisasie is, dat ons wil verantwoordelik uitreik. So daarom dan is die behoefte vir organisasies wat werksaam is op 'n etiese wyse en verantwoordelike wyse. In die laaste jaar is daar sekerlik suksesstories, maar is daar een wat vir jou uitstaan? Sjoe, ja, daar is baie suksesstories, maar as daar nou een is wat my baie opgewonde gemaak het, was ons het in 'n plek naam met die naam Blikkiesdorp uitgesaai. Ja. Dis op die Kaapse vlakte en ons was by Cape Town Hope gemeenskapsentrum gewees. En ons saai uit en jy dink maar, jy weet, jy is nou in 'n baie ver afgeleë plekkie. Wie gaan ons nou kom besoek van ons luisteraars? En na 'n dag toe hoek 'n onderwyser op wat vir ons sê, maar ek het julle gehoor en ek hoor daar's 'n behoefte vir onderwysers by hierdie spesifieke NGO. Hoe kan ek help? En hy is in kennis gestel met die bestuurder, want sy was natuurlik daar vir 'n onderhoud en met die mense, die veldwerkers en almal, en hy gee nou sy na sy amptelike pligte gaan hy na die skool toe en hy help hulle daar om kinders na skool te versorg in opvoedkundige wyse. Dit is regtig besonder, ek moet sê. Hoe werk die proses dan nou? So ons moedig elke NGO aan om na ons webtuiste toe te gaan. Dit is tygerberg104fm.co.za en daar sal hulle, as hulle afrol met die muis, kan hulle sien daar is 'n groot Klein Saterdag kom pop in, kom loer in, word deel van die span, aansoekvorm wat jy kan invul. Dis baie eenvoudig. Dit is maar basies wat 'n mens nodig het om geregistreer te kan word vir 'n nuwensgewende organisasie en dan registreer jy jou organisasie daar. So dis so maklik soos dit. Ons keer dit natuurlik goed. Ons behou die reg om nog steeds te gaan kyk na die organisasie of hy geregistreer is en dan kom hy op die database. So as enige iemand wil uitreik na hulle toe, kan hulle letterlik klik op 'n boksie wat sê mense met persone met gestremthede of hulle wil fokus op kos of onderwys en daar's 'n blokkie jy kan kies en dan gee ons vir jou die regte nuwensgewende organisasie om jou hande te vat. Janice, ek wil vir jou baie dankie sê. Dankie vir die besonderse werk wat julle doen in die gemeenskap en dat jy die gemeenskap eintlik bemagtig aan die einde van die dag. Baie dankie. Dis 'n voorreg om dit te kan doen.